Daar is een legende wat beweer, in die donker kan die hart van een vis soos fosfor gloei. Eeuwe reeds weet die matroose dit glo, maak inscripties daarmee ten die rotswand of wrak, aanduidings van uitgediende skatte, versteekte levens, net soos jy hier jare later aan haar steeds bly skryf met die hart van een vis. Gebreekte woord en wijn, die sakramente van verwisseling en hoop. Dit is een gedig. Een stad wat je graag besoek, maar waar je niet mag blij nie. Een stad waar straten verslinger lee om tempels van verlangen en verlies. Zo is een gedig, ja. Een plek om van te vlug met krummels en gekrikte dromen, als enigste sacrament bij die afreis. En lees jij terug, word jij steen, en die steen zout. Ook dit is een gedig, een richtingwijzer voor hulle wat gaan volg op hier die beskeie bedevaart, zonder punt. Een navolging van anders zou ook ek wou beweer dat die poëzie ons beleer hoe onbeschrijfelijk dit is om net één persoon te blij. Ons huis lee immers oop, geen sleutel sluit die deur dig, en soveel personaties word telkens afgeskryf, blij of blaai voorbij, want met elke toetrede klaar een ander uit. Vertel mij dan eerder die frases van jou leven, sê sy. Vertel mij hier die geer neergelee in die vlam waarmee jij brandt tot as. Liefste, vertel mij die slotsom van jaren, die nagloed van jou. En Egbert steek die kachel van woorden aan, blaas die sinne hoog. Vertel dan terug van koel tot stomp, die brandstukken van een leven, die onbeschrijfelijkheid van self. Vir haar wat huis word, sonder skarnier of slot, asof dit moontlik is. Die dag sal kom, liefste, dat tyd self sal vertrek, en dan sal ons die ure onthou van ons tydverdryf, die ligter dae toe ons speel soos 'n nuwe pak kaarte oor mekaar kon lê. Die dag sal kom, en bang durf jy nie wees nie. Dink aan voels by die waterbak buiten in die tuin, die ochendlig in die groen krekels van een blaar, en onthou daar die oomblikke toe ons gedink het, dat niks ooit sal verlore gaan nie. Die dag sal kom, en dan moet jy ons onthou, terwyl die tyd sy gekiste bagasie dra, en jy diskant alleen bly staan, soos 'n knoop, sonder geheue of touw. Want die begin is geen begin nie. Die aanhef lee elders, altyd terug na die eerste sin, lang vergete. En toch, telkens weer die onthou wat aan een kromosoomse intonasie toevertrou is, die mooie stamboom van oorsaak en gevolg, van een gees oor water wat die atoom splits, in oomblikke van was en wou wees.